Dag sê en welkom by Regheid met Robinson hier op Litnet. Dit gaan maar beroerd in Suid-Afrika. Eers het die COVID-pandemie die lewens van seker die meeste aardbewoners omver gegooi sedert 2020. Daar was die smart van verlies van geliefdes, tesame met ekonomiese agteruitgang. Vanjaar het beurtkrag die lewens van bykans alle Suid-Afrikaners versuur. Noem maar op, werkloosheid, misdaad, brandstof en voedselprysverhogings, waterbeperkings en besoedeling, toenemende skuld, korrupsie en politieke twiste. Verskeie peilings wys, mense is toenemend swartgallig. Een so peiling is die geluksindeks. Die samensteller daarvan is professor Talita Greyling van die Universiteit van Johannesburg. Sy is 'n navorser oor die ekonomie van welstand en ontwikkelingsekonomie. Welkom Talita, wat sê jou indeks oor Suid-Afrikaners se geluk? Wel, as ons gaan kyk na die indeks op die oomblik, dan sien ons definitief 'n afwaartse neiging. In 2022 is die hele geluksindeks klaar as 2021. So as ons as 'n kan verleiding doen, sien ons al klaar 'n afwaartse neiging. En dan hiervan Junie af, ek sal sê nogal redelik gelyk met die beurtkrag, sien ons 'n verdere afname. Redelike sterk. Spesifiek as gevolg van die beurtkrag. Wel, as ons gaan ontleed wat die oorsaak is van die afwaartse neiging, dan sien ons dis nie net beurtkrag nie, dis petrolpryse. En dan gewoonlik, want ons hele indeks is gebaseer op Twitter, so gewoonlik op Twitter sien jy nie baie ekonomiese nuus nie. Byvoorbeeld, die begroting maak nie regtig Twitter nie. Maar nou sien ons dat die mense ook wel die repo-koers noem en hulle noem die inflasiekoers. So alles saam maak dat die mense in Suid-Afrika nie so gelukkig is, soos 'n maand terug nie en ook glad nie soos 'n jaar terug nie. Vertel ons net 'n bietjie meer van, jy het nou 'n syfer genoem van 2000, maar wat beteken hierdie syfers? Geef ons 'n idee van hoe jy met ander woorde te werk gaan om 'n bepaalde lesing te kry. Wat ons gedoen het, en dit is, ons het 'n toekenning gekry vir innovasie hiervoor, is ons vat emosies en hoe mense voel, en ons kyk daar oor tyd, so ons bou tydreeks. Dit is alles gebaseer op Twitter data, so ons trek tweets per dag, bietjie meer so 'n miljoen per dag, en dan gebruik ons wat ons noem natural language processing. Dit is 'n tipe machine learning. En ons kan elke tweet dan 'n kode voorgee. Ons kan hom sê, is hy positief, negatief, en dan wat 'n emosie ons daar uitkry. En dan gebruik ons maar 'n daaglikse gemiddeld, en dan het jy 'n tydreeks data. So jy kan sê wat oor tyd gebeur met die emosies, en ook wat gebeur met die geluk van mense in Suid-Afrika. So jou statistiek dui daarop besis dat dit erger word van wanneer jy begin het. Geef ons miskien net daai perspektief. Ons het begin in 2019 en ons indeks is baie interessant. Hy is baie gevoelig vir enigiets wat gebeur. Maar ons sien ook vinnige herstel. Dit is maar wat mense oor die algemeen sien met emosies en geluk. So daar's 'n skok, maar daar redelike vinnige herstel weer na vorige vlakke. Maar jy kan 'n gemiddeld kry wat opwaarts of afwaartse tendens het. En definitief in 22 sien ons 'n afwaartse tendens. Hierdie skaal wat ons het is gemeet van 0 tot 10. Gewoonlik is Suid-Afrika so by 6.8 rond. So op die oomblik neig ons laer en in verlede jaar was ons gemiddeld 7. Wat goed is, dis baie goed vir Suid-Afrika. Ons meet 'n paar lande sin in vir Suid-Afrika is dit 'n goeie meting. Nou wat sou jy sê is werklik die belangrikste ding wat uitgestaan het hierdie jaar as oorsaak van hierdie indeks? Wel, oor die laaste tydperk is dit regtig petrolpryse en dan die beurtkrag wat ons het. Definitief, as jy gaan kyk na die tweets en jy ontleed dit en jy gaan doen wat ons noem topic modeling, is dit wat definitief uitstaan. Goed, ek wonder of jy net vir ons kan sê, wat is die gevolge hiervan? Met ander wat moet ons lees in hierdie syfers wat vorentoe 'n probleem gaan word? Wat baie belangrik is, en ons is ekonome, so hierdie meting van ons, hierdie geluksmeting, is 'n ekonomiese meting, want dit meet hoe mense voel oor iets. So met ander woorde, gewoonlik in ekonomie het jy wat ons noem die BBP, bruto binnelandse produk, so hy meet inkomste.
Maar inkomste gee nie vir jou 'n refleksie van hoe mense voel nie. So hier is 'n refleksie van hoe mense voel, baie belangrike ekonomiese meting. En as mense ongelukkig is, het daar geweldig baie neeweffekte. So beleidsmakers moet besef, produktiwiteit neem af. Dit het 'n invloed op mense se gesondheid. So sodra jou geluk afneem, is daar 'n direkte effek op jou gesondheid. So daar's 'n ekonomiese effek deur die produktiwiteit, deur jou gesondheid. Jy vind dat jou ek kan nou nie altyd die Afrikaans onthou nie, want ek werk so baie in Engels, maar jou crime element gaan definitief op. Jou misdaad element gaan op. So daar's 'n klomp neeweffekte. Ook natuurlik allerhande goed soos depressie. En dis alles wat negatiewe invloed het op die ekonomie en dan ook op die mens self, op sy sosiale verhoudinge. En ons wil dit definitief vermy, veral teen die agtergrond van die pandemie nog. So mense probeer nog herstel, werkloosheid, armoede, al hierdie goed, die geluksiete invloed daarop. So as daar meer 'n positiewe tyd is, dan is die hele mense sterker om al hierdie negatiewe effekte en skokke te hanteer. Sê mens net vir ons, wat is geluk? Nou, daar is verskeie baie definisies. As jy gaan kyk na filosofe, gaan jy vir geluk of in Engels die happiness woord geweldig baie verskillende dimensies sien. En as jy gaan kyk na jou groot navorsing, het hulle almal verskillende betekenisse. So, jy moet dadelik sê wat jy bedoel as jy sê geluk. Nou in ons geval wat ons meet is 'n langer termyn geluk. In Engels sal jy sê evaluative mood. So iemand het bietjie gedink oor wat hy sê en dan skryf hy daaroor. So dit is presies wat ons meet. As jy gaan kyk na, want ons metings is baie oor sentiment. Maar hier is daar 'n sentiment waar mense eers bietjie gedink het en dan dit geskryf het. Dan is daar ook wat ons sê geluk, wat eintlik meer in die sielkunde kant is, is waar mense iets kry en hulle is gelukkig en hulle glimlag en of hulle is hartseer. Nou dit is deel van die geluk, maar dis nie wat ons meet nie, dis 'n ander betekenis. Ons meet amper meer 'n langer termyn wat amper meer 'n uitkyk op die lewe het. So dit is 'n bietjie ander definisie van geluk. Maar ons vind dat hy baie reflekteer wat nou gebeur. So as jy sien sê maar soos as ons die wêreldbeker gewen het, sien jy dadelik 'n opwaartse neiging. Maar binne 'n paar dae, 'n paar weke dan sien jy maar weer hy gaan weer na waar hy gewoonlik is. As jy seker daarvan dat dit 'n betroubare manier is om hierdie indeks saam te stel, as jy net kyk na tweets, soos dit hulle sê. Ja, weet jy, dit is interessant, want waar ons publiseer in jou beste joernale, so elke joernaal sal daar iemand wees wat vir ons vra, kan jy hierdie indeks vertrou? Nou weet jy, partykeer dan dink ek, oef, jemal, kan ek regtig hierdie vertrou? Maar ons het al soveel toetse gedoen en hierdie indeks is so sensitief vir enigiets wat gebeur. As daar, soos as jy nou met petrolprys sien jy dadelik 'n verlaging. As daar iets is soos toe die vorige president in die tronk is, jy sien dadelik daai negatiewe effek. So hy reflekteer dit so goed en dan het ons al geweldig baie toetse gedoen om te kyk is hy effektief meetere. Daar is 'n baie ek werk saam met die Europese Unie. Nou om saam met die Europese Unie te werk is nogal interessant want jy sit met verskeie mense wat geweldig presies werk. My kollegas tussen Duitsland en België en Luxemburg. So daar is geweldig baie toetse en tot op hede kan ek vir jou sê dit lyk mens voel nooit sê 100% nie as jy nou weet van statistiek sê jy nooit sê dit is jy sal sê 99% lyk dit of hierdie meting baie baie goed is en baie akkuraat weergee wat mense se geluk is. So vertel ons net 'n bietjie van die samewerking wat jy het met Europese lande. Daai lê ek af dat hierdie ding al begin is by hulle voordat dit hier begin het. Jy het dit hier begin, maar hulle was toe al reeds met soortgelyke dinge besig. Nee, glad nie, glad nie. Ons het dit begin. Ek het dit begin saam met my span. Ek het die idee gehad om dit te probeer en toe baie vinnig het ek sien dit is lewensvatbaar en toe het ons die hele span begin en ons het 'n webwerf, grossnationalhappiness.today, waar ons hierdie meting het en toe deur COVID het die Europeërs gesê maar jemal ons het data onmiddellik nodig. Ons kan nie waag om mense te vra en dan kom die data in nie. Toe het hulle ons genader want hulle weet hulle van die indeks
En toe het ons begin om op die oomblik neem met ons 10-11 lande se indeks. Jy kan nou op die website gaan en hy is amper teen werklike tyd. Kan jy sien wat gebeur met die geluk van die nasies. So hulle was so baie beïndruk daarmee en het dit begin toets en toe begin saam met ons werk. So op die oomblik is ons daar 8 Europese lande wat saam met ons werk. Nieu-Seeland, Australië. Die Europese Unie het nou gesê ons moet aansoek doen want dit gaan alles op grants wat ons kry. So op die navorsingkant het hulle nou gevra vir volgende jaar dat ons aansoek doen vir verskeie befondsing om hierdie uit te brei en dan ook byvoorbeeld Swede stel baie belang ook om dan in Afrika in te brei. So selfs ons begin nou in Afrika, ons hoop maar ons kry al die befondsing waarvoor ons aansoek doen het, so dat hierdie indeks kan uitbrei en natuurlik ideaal wil jy dit vir elke land in die wêreld hê. Sien dat ons nou besig is met die buiteland. Wat is die groot kwessies wat in Europa in die besonder nou ter sprake is? Waarskynlik die oorlog in Oekraïne, is dit nie? Die oorlog in Oekraïne het 'n groot invloed. Ons is besig met die hele ontleding oor die Oekraïne, maar die Oekraïne is nie deel van die lande wat ons meet nie. Ongelukkig nie. Die Oekraïne en ook nie een van sy buurlande nie, en ook nie Rusland nie. So sê nie jy moet die meting vat, en hulle kan ingesluit wees, dan gaan dit anders lyk. Maar die Europese lande is wat ons op oomblik het jy 'n sterk effek gesien. Jy het dadelik die effek op die geluksindeks gesien en jou emosies wat na vore gekom het, was definitief vrees. Daar was 'n klomp woede en dan verwagting. Anticipation is 'n emosie, verwagting, wat gaan gebeur? Angs is die vrees. Ja, definitief. En as jy die ontledings gaan doen, is daar vrees van hoe dit hulle gaan affekteer. En selfs, dis nie net Europa nie, ons stel daar vrees en angs in Suid-Afrika op. Maar, dit was vooral hier om die 24 februari is, wanneer die inval was in die Oekraïne. En op die oomblik sien ons dat die geluk en die emoties begin herstel. So, ja, soos ek weer sê, die geluk het 'n impak, jy kan hom sterk sien, maar nou op die oomblik, so 5-6 weke later, begin hy herstel. Selfs in Europa. So daar vrese is daar, maar jy sien die herstel redelik vinnig. Nou, hoekom is dit so? Is dit maar vlietend mense se aandag wat beter of slegter is of wat? Ja, so is enige iets. As jy gaan dink, as jy iets hoor, en jy hoor Rusland het ingeval in die Oekraïne, is die emosie, hoe jy voel, is baie sterk. Maar 'n week later het daar iets anders gebeur. So daar is iets anders wat dan jou aandag trek. En sodra dit gebeur, dan kan jy sien dat die indeks ook verander. Weet, ons is baie weerstandig. Ek hoop dis die regte woord, resilient. Mense pas verskriklik vinnig aan. So die skok is daar, dit is daar vir die oomblik, dit hou vir 'n tydjie en dan begin jy weer terug aan na jou normale vlakke toe. En ons sien dit weer en weer en weer met hierdie indeks. Nou, jy het van ons voorheen gesê dat jy begin met hierdie ding in 2019. Wat het jou die idee gegee? Waar het jy daarin gekom? Wel, in 2019 het ek die eerste keer begin werk met machine learning. So dit was so iets nuuts. Ek hou van enig iets nuuts. So as iets nuuts is, dan begin ek daarmee kyk en kyk wat is die potensiaal. En toe het ek gesien, maar jy kan... op daai stadium het ons gewerk in finansiële markte. En dan het ons gekyk na wat as die mense tweet, hoe beïnvloed dit finansiële markte. Maar ek is 'n well-being economist, so ek weet nie wat sy Afrikaans daarvoor nie. En toe begin dink maar ek goed, hier's potensiaal. Dis verskriklik belangrik dat regerings weet hoe voel 'n land. En as ons dit kan doen teen werklike tyd, soveel beter, want ek kan hulle onmiddellik sien. Hier het iets gebeur, verkiesing. Die enigste verkiesing in 2019 het die grootste rol gespeel dat ons hierdie indeks kon begin in werklik groot doen en die tweets ontleed. So dit is waar die idee vandaan gekom het. En dit het net gegroei. So hy groei. Dis ongelooflik om te sien hoe die indeks groei, hoe mense hom aanvaar. Die Amerikaners stel vreeslik belang. So ons is wêreldwyd op die stadium bekend. En soos ek sê, ons het toekennings gekry. En as jy jou sê, byvoorbeeld Nieu-Seeland het hierdie aanvaar as deel van hulle statistiese statistiek. So as jy op Nieu-Seeland se statistiekdienste ingaan, sal jy sien hierdie indeks word gereflekteer daar.
So ons hoop dit alles is nie altyd, ons altyd beperkinge aan Twitter. Ons weet jy, ons hoop nou, maar Elon Musk maak nie die lewe vir ons te moeilik nie. So is altyd beperking nie. Jy kan nooit sê iets is perfek nie, maar so ver lyk dit goed. Jy het gepraat van machine learning. Verduidelik dit net prakties? Dit is 'n manier wat jy 'n groot klomp data kan kry en jy kan dit analiseer omtrent in werklike tyd. So daar's verskeie maniere van machine learning. So ek sê die een wat ons gebruik is natural language processing. So dit is 'n tipe, jy kan 'n klomp data invoer en die proses kan sin maak uit daai data, maar baie vinnig en dit in werklike tyd. Daar's so baie verskillende metodes en weer eens ek's jammer dat ek nie al die Afrikaanse woorde ken nie, maar dis hoofsaaklik verskillende maniere van clustering waar jy dan 'n sekere sin kan maak uit hierdie massa data uit. En dit is wat ons dan doen. Het ouderdom hoegenaamde effek of kyk julle daarna? As jy kan kyk na tweets, is dit 'n probleem, want jy weet nie, jy het 'n Twitter ID, so jy weet nie wat die ouderdom van die mense nie. Jy aanvaar, as jy gaan kyk na Twitter data, die ouens wat wel 'n Twitter rekening het, is tussen die ouderdom van 18 na 65. En as jy gaan kyk na die presidente van Amerika, hulle tweet nog al die pad en hulle is heelwat aan, hulle is al heelwat ouer as dit. So as jy ook gaan kyk na waar mense dan vraelyste gewoonlik doen, is dit ook jou groep. Is tussen 18 en 65. Dis vir wie jy die vrae vra. So redelik verteenwoordig, ons weet nie watter ouderdom dit is nie. Dis 'n probleem, dis 'n beperking. Wat jy kan doen is jy kan weet ook nie watter geslag nie. Tensy jy gaan kyk na die naam en jy probeer iets daarvan aflei. So die Twitter naam kan vir jou indikasie gee. Maar wat ons wel doen is ons weeg die tweets. Ons gebruik gewigte wat vir 'n land verteenwoordigend is. En die hoeveelheid tweets wat ons kry is verskriklik baie. So in statistiek, hoe groter jou sample is, jou steekproef is, hoe meer akkuraat kry jy. So met die tweets het ons, soos ek sê, ons trek meer so 'n miljoen tweets 'n dag. Het jy baie groot steekproef en ons vind wel ons is geografies verteenwoordigend. So selfs in klein dorpies, in klein areas is daar mense wat tweet met 'n Twitter rekening. So geografies ja, en dan weeg ons om. Ons gaan kyk hoeveel vrouens en mans is daar in Suid-Afrika. Ons gaan kyk na die verskillende demografie wat ons kan kry. So ons kan hom weeg. Maar al hierdie goeders is werk in proses. Ons is navorsers, dis wat ons doen. So en dis nie net ons nie, ons het 'n soos ek sê, dis 'n internasionale span op die stadium wat werk daaraan om hierdie data beter te kry want dit is die toekoms. Ons gaan nie anders. Dit is die toekoms, so ons moet dit kry so na aan wat dit ons kan reflekteer wat die werklikheid is. So dit in statistiek probeer jy sê kom ons probeer ons bes om te kyk of wat se storie die data vertel en of ons daai storie kan glo. So dit is op die stadium nog steeds wat ons doen. Okay. Wat van seisoene het dit 'n effek? Definitief 'n seisoene effek. So as ons enige regressies doen, dis maar die ekonometrie daar agter, die statistiek daar agter, dan gaan wat ons doen, sal ons die seisoene in ag neem. So in Europa natuurlik Junie, Julie kry jy definitief dat die geluk opgaan want dis hulle vakansietyd. So jy sien wel die seisoene daarin. Ook hierdie indeks is so sensitief. In Suid-Afrika, as ons 'n vakansiedag het, as ek nou vir die grafiek kan wys, dan sien jy hom dadelik reflekteer. Soos Vadersdag was die 19de Junie, dan sê jy sien hoeveel hoër is hy. So definitief seisoene en dan oor die algemeen dae van die week. Maandag is jou laagste geluk en Saterdag is jou hoogste geluk. So as jy enige ekonometrie daarmee doen, dan moet jy daai verandering in ag neem. So ons sê ons kontroleer vir al daai veranderings, seisoensveranderinge, veranderinge tussen die noordelike halfrond en suidelike halfrond, veranderinge tussen die dag van die week, want jy moet dit in ag neem as jy enige van jou ekonomie jou modelle wil bou en 'n baie beter vooruitskatting kan kry. Jy het voorheen gepraat van jou span. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ons span bestaan uit 3 mense, so dit raak al hoe moeiliker om alles te doen. Ons is afstereo
het vir ons al hierdie sisteme in plek. So dit is 'n massa data, dit is massa sisteme, dit is die hele tyd, dit is 24 ure dag. So afstede help ons daarmee om dit te doen. En dan my ander, die ander persoon wat ook in die span is, is Stefanie Rousseau. Sy is in Nieu-Seeland. So ons is drie werk permanent op hierdie indeks en ons navorsingspublikasies is baie keer waar ons hierdie indeks gebruik. Ons is ook verteenwoordigend op wat ons noem e-school, so dit is die internasionale liggaam vir well-being of welvaart. So ons speel daar 'n rol. En dan het ons elke nou dan iemand wat saam met ons werk. Soos ek nou sê, die paar lande in, daar's 'n paar lande in Europa wat op die oomblik saam met ons werk. So dan kom hulle in die span en hulle help. Daar's verskeie projekte, Swede wat nou gevra het, hulle wil ook inkom en help. So dis ander lede wat vir 'n tydperk inkom met 'n sekere navorsingsprojek. Ons beweeg, ons kry die resultate wat ook al gevra word, maar die permanente span is die drie van ons. En is daar enige waarde hiervoor by cinema besluitnemingsprosesse in die regering of in maatskappy? Daar is verseker. Vooral op regeringsvlak. Soos ek sê, Nieu-Seeland het hom klaar aanvaar. So, om te kyk hoe dit met mense gaan, is verskriklik belangrik. Dit is eintlik, as ons kan sê, is dit die belangrikste effek. Want inkomste is 'n medium tot 'n doel. Wat is die uitkoms? Is of mense gelukkig is. As 'n mens gaan kyk na enige een van die konstitusies, Suid-Afrika, wat is die doelwit van die konstitusie is om die mense se welvaart of hulle geluk so hoog te kry as moontlik. Amerikaanse ook. Maar hoe weet jy dit? Jy moet dit meet. So hulle sê jy moet dit bereik, maar hulle weet nie want hulle het geen meting nie. So ons sit die eerste keer vir hulle 'n meting in werklike tyd neer waar hulle kan sê bereik ons wat so jy kan soos ons weet, jy kan net bestuur dit wat jy meet, so ons meet dit. En dit is die absolute mikpunt. En die wêreld was aanvanklik teenstandig, ekonome verskriklik weerstandig, maar op die stadium is dit deel van die UN. Dit is deel van die daar is soveel lande wat hierdie nou aanvaar het. Ek kan hulle begin vir jou opnoem. Suid-Afrika is nog nie een van hulle nie. Ons werk met statistiekdiens, maar ek dink Suid-Afrika sal volg. As jou groot leierlande, soos byvoorbeeld Brittanje dit nou aanvaar, dan glo ek die ander lande sal volg. En privaatmaatskappye is daar reeds van hulle wat hier na gekyk het en wat dit aanvaar het en dit gebruik? Wel, op die stadium werk ons nie op privaatmaatskappye nie. Ons sal graag wil. As daar enige privaatmaatskappye is wat wil bydra tot hierdie navorsing, want jy kan spesifiek op 'n privaatmaatskappy ingaan. Maar dis 'n ander tipe ontleding. Dit is op 'n mikrovlak. Op die stadium doen ons 'n makrovlak, so vir lande spesifiek. Maar ons werk ook saam met Erasmus Universiteit in Rotterdam en hulle werk baie meer op 'n maatskappye, soos byvoorbeeld sê maar Mercedes of so iets. So ons sal kyk wat in die toekoms gebeur. Daar's baie goed wat aan die broei is. Ons sal kyk wat gebeur. En dan jou taak as lektor. Wat is die vak wat jy gee? Die bepaalde dissipline en waar pas dit in dan in 'n graad sien? Ek gee ontwikkelingsekonomie. En hierdie welvaart of well-being is deel van ontwikkelingsekonomie. Die laaste paar Nobelpryswenners was ook in hierdie veld. So in Engels is dit behavioral economics. Waar jy die mens in ag neem. Vir lang tyd het ekonome begin dink hulle is wiskundiges en mense reageer soos wiskundiges en hulle het die mens element uitgesluit. So daai mens element kom in is 'n ontwikkelingsekonomie en meer om die mense gedrag in te sluit en die mense se gevoelens, evaluasie, wat hulle self dink oor wat gebeur. So baie meer 'n konsentrasie op uitkomste, so wat as jy beleid invoer, wat gebeur? Eerder as die middel tot die uitkomste. So, wat is die graad kwalifikasie dan wat jy kry op jou einde? Wel, dit sal wees, ek het oor die algemeen maar meestersvlak en honneursstudente, so hulle sal kry 'n BCom honneurs of 'n meestersgraad in ekonomie. Hierdie is ekonomie, suiwer ekonomie. Nou, as jy mens hierdie data ontleed, jy sê dit is omtrent 'n miljoen tweets wat jy daagliks soort van bestudeer, kry jy die indruk dat 'n mens iets kan doen met hierdie inligting, dat jy met ander woorde
die geluk, negatiewe geluk, kan omdraai na positiewe geluk op 'n manier. Daar is verseker, kyk, daar is, dis waar ons werk, en ons dit sterk bemark, daar is beleid, intervensies wat jy kan inbring, om daai geluk te probeer meer positief te kry. Een van die groot persone wat hier op werk is Richard Layard. Richard Layard is by die Londense School van Ekonomie en definitief werk op beleid wat jy kan doen. Byvoorbeeld hier in COVID-tydperke. Jy kan met beleid, as mense iets aankondig, dan is daar paar goed wat jy kan doen wat die mense se geluk beter sal, of sal verbeter. Byvoorbeeld, wees duidelik in wat jy sê, gee logika. Weereens, ek is nie seker wat die Afrikaanse woord is nie, maar transparant, laat mense verstaan. Sodra die vertroue in 'n regering byvoorbeeld kan opgebou word, dan sien jy dit affekteer geluk. Sodra geluk geaffekteer word, dan sien jy die produktiwiteit wat deur die ekonomie volg. So die voor die, en hierdie goed is al honderde kere bewys. Dis nie iets nuuts wat ons uitvind nie. Hierdie is in die literatuur. Die nuwe ding wat ons uitgevind het, is om dit te meet en om dit amper in werklike tyd te meet. So dis 'n daglikse meting wat aangaan? Ja, soos ek sê, jy kan nou op ons webtuiste ingaan en jy kan sien hoe die indeks gebeur. Ja, hy reflekteer al die lande in werklike tyd, kan jy dit sien. So ek kan vir jou sê wat 'n uur terug gebeur het. So is deurgaans aan die gang, so jy kan letterlik, terwyl die dinge gebeur, sien hoe verander die grafiek. Ja, die grafiek verander die hele tyd. En dit is hoekom ons stelsel so groot is, want dit is die hele tyd daai massa data wat inkom. Daai massa data moet dan geanalyseer word, daar word 'n score, 'n gradering toegeken op die emosie en op die sentiment, en dit moet dan deur ons hele logaritme gaan om dan vir ons daai indekse te bou. Dit gebeur die hele tyd. Met die selfs deur beerdkrag moet ons hierdie goed aan die gang hou, want die res van die wêreld kyk na ons en wil daar inligting hê. So ja, dit gebeur die hele tyd. En daarvoor is ons baie dankie vir Afsteria, want hulle ondersteun ons geweldig baie. Dit is, as dit nie vir hulle was nie, sou ons nou sisteme kon onderhou nie. Nou dink jy, jy gaan nou in die toekoms daarna toe beweeg dat dit 'n bemarkingsmiddel is in die breë samelewing, dat jy met ander jou produk kan verkoop aan mense dat hulle inkoop om dit in te stel. Ek is 'n navorser. Ek is in 'n akademiese posisie en my hoofdoel is om by te dra tot inligting. My hoofdoel is dat almal hierdie indeks aanvaar. So my doel is nie om hierdie indeks te verkoop nie. Ek het nie, dit is glad nie in my lyn nie. Ek is nie 'n besigheidspersoon nie. Ek wil nie om verkoop nie. Wat ek wil hê is mense moet hom gebruik. Ons finansiering kom van befondsing van navorsing. So hierdie is alles op navorsing. Ek het plaaslik, met ander woorde geld, wat plaaslik vir navorsing gegee word? Ja. Ek moet sê die Universiteit van Johannesburg, want dit is waar ek wel is, gee vir ons regtig hulle ondersteunings geweldig. Hierdie is vir hulle... Aan die universiteite? Universiteit van Auckland of Technology, dit is dan waar my die ander kollega is, hulle gee geld. Luxemburg gee vir ons geld, waar ook al daar, maar dit is alles, jy doen aansoek en dan is die befondsing wat vir die navorsing gegee word. So dit is nie dat iemand net vir jou geld gee nie, daar is 'n hele proses wat jy dan aansoek doen vir navorsing, en ons doen deeltyd aansoek vir hierdie befondsing, 'n groot deel van ons werk, en maar dit is alles dan geld wat toegeken word vir hierdie spesifieke navorsing. Daar is 'n bemarkingswaarde daaraan, maar dis nie ek nie. Ek is 'n navorser, ek is 'n akademikus. En is jy gelukkig met wat jy bereik het tot dusver? Ek is baie gelukkig. Ek moet eerlik sê, daar's min mense wat seker kan sê, hulle is baie, kan ek maar die woord gebruik, mal oor hulle werk. Ek is. Dis opwindend. Ek geniet dit verskriklik. My dekaan het nou die dag vir my gesê, maar jy werk die hele tyd. Dis ek nie, hier is nie werk nie, hier is speel. Ek geniet dit so baie, plus wat is bereik, ons kry so baie reg, met verskriklik baie genade. Ek sê baie keer vir die ander twee in die span, ons is geweldig gelukkig met goed wat gebeur, maar ons werk ook hard daaraan.
En nou, ek moet sê, geweldig, baie genade van die liewe vader, dit is geleenthede gaan net ook vir ons, en dan denk ons, ons gaan nie weer befondsing heen nie, en dan krijg ons weer befondsing, so het gaan eindelijk baie, baie goed. Donker het in spuit, en beerdkracht in spuit. Wel, wat ons kan sê is, ons voel saam met dit, want ek kan hierdie beerdkracht sien, maar vir ons is dit die meting, om vir die regering te sê, kyk, dis die effect. Kyk wat gebeur, is al interventie. Wat kan ons doen met beerdkracht? Moet ons vir jou sê wat die mense sê hieroor, waaroor is hulle ongelukkig? So dit is vir ons belangrik. En natuurlik vir politici, as hulle wil kennis neem. Ja, as hulle wil kennis neem. En ach, ek hoop hulle doen, ek het al betek in hulle toesprake gehoor dat hulle verwys na die indeks, so hulle weet al van, en ons sal dit graag by die statistiekdienst ook wil hee, soos in die ander lande, dat hulle definitief kyk dan na, hierdie indeks kan ook voorspel. Toe die vorige president in Trump was, kon jy die woede sien in die indeks. Nou, as jy, as een besluitnemer, kon sien wat gaan gebeur. So jy kon eindelijk intervensies ingesit om dit te beheer. As jy gaan kyk het wat die index gedoen het. So hy kan vir jou amper, hy geef jou indikasie hoe mense voel. As mense baie kwaad is, dan gaan jy kry dat hulle begin goed aan die brand steek. Dat hulle, so jy kan, as jy dit weet, kan jy intervensies in plek sit. Talita, baie dankie, groot waardering vir jou deelname. Voorspoed met jou program. Terselfde tyd hoop ons dat jy nog saam sleep in gelukkigheid in, weg van die donkerte en die negatieve dinge. Dankie, tot ziens. Baie dankie en dankie dat jy my gevraagd en uitgenooi het.